Het jy al ooit in jou lewe ongelooflik alleen gevoel? Dalk as kind het jou ouers nie opgedaag om jou te kom haal nie, of dalk het jy alleen in 'n plek beland waar jy verskriklik bang was want jy het geen leiding gehad nie, jy het nie geweet waarheen om te gaan nie en jy was verskriklik onseker. Ek dink ons almal gaan partykeer daardeur. En as kinders van die Here is daar tye wat ons nie weet waar die Here is nie, wat ons nie weet in watter rigting om te gaan nie en wat dit vir ons voel of die Here ons verlaat het. Maar die Here sal ons nooit verlaat nie. Ons lees in Deuteronomium 6, lees ons: Wees sterk en hou moed, moenie vir hulle bang wees nie. Die Here jou God sal met julle wees, hy sal julle nie in die steek laat nie en julle nie verlaat nie. In vers 8 sien ons dat Moses vir Josua eenkant toe roep en hierdie volgende woorde met hom deel. Hy sê: moenie bang of woestmoedig wees nie, want die Here is die een wat voor jou uitgaan. Hy sal by jou wees, hy sal jou nie in die steek laat nie en jou nie verlaat nie. Met ander woorde, as ons deur 'n moeilike tyd gaan, of ons voel verskriklik alleen en ons weet nie in watter rigting om te gaan nie, dan moet ons begin soek, soos Jeremia 29 vir ons leer. Want as ons God soek, gaan ons hom kry, en die wonderlike ding is, maak nie saak hoe moeilik jou omstandighede is nie, God is alreeds daar. En as ons nou kyk na Josua se lewe, in Josua se laaste dae, het hy vir die volk gesê, julle kan maar afvallig raak, want kyk, die Israeliete was maar 'n harrekwasklomp, hulle het baie vinnig mismoedig geraak en baie vinnig agter ander gode aangehardloop en baie vinnig probeer teruggaan waar hulle vandaan kom. Toe sê Josua, julle kan maar maak wat julle wil, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. En hoekom het Josua dit gesê? Want God was getrou. God het gedoen wat hy gesê het. Hulle het hulle erfdeel ontvang. Met ander woorde, ons moet regtig, as ons so in ons hartwaar van elke dag se lewe, en ons weet nie in watter rigting om te gaan nie, en ons is so besig en so benoud en so besig om rond te spring, moet ons net bietjie rustig raak, en ons moet die Here begin soek, en ons gaan hom kry. Die woord van die Here sê, julle sal my vind, julle sal my toeganklik vind. Kom ons hou op om op ons eie te probeer oorleef. Kom ons hou op om terug te gaan na ou planne toe. Kom ons hou op om ons eie planne te probeer maak. En ons vertrou op die Here en ons soek hom in ons omstandighede. Want die Bybel sê, hy het vooruit gegaan, hy is alreeds daar. Hemelse Vader, ons sê vir u dankie vir u woord, vir u genade, en ons bid dat u vir ons vrede sal gee. Here, ons bid dat u ons oë sal oopmaak sodat ons u kan sien. En help ons, Here, om aan te hou soek en om aan te hou glo dat u daar is, dat u getrou is. Ons dank u daarvoor in Jesus se naam. Amen.